Hallo julle en welkom by iTicket se Experiences saam met Vanessa en Marie se pa. Marinus. Dit is so lekker om jou hier te hê, oom. Ja, swaar, is lekker hier om te wees, maar Marie kan nou nie hier wees nie. Toe moet ek nou vir haar instaan hier. Dis lekker. Ek weet nie regtig wat ek doen nie, maar aangenaam, aangenaam. So die heel eerste event op die iTickets kalender vir Junie is die Oppie Plaasfees. Nou iets sê vir my oom gaan baie van hierdie enetjie hou. Ja nee, my kind, is definitief waar wat jy sê daar. Dit is een van my heel gunsteling feeste om by te woon, is op die Plaasfees 14 en 15 Junie. Nou Vanessa, laat ek jou so 'n bietjie iets vra. Wat het Brendan Piper, Elof, Appel en Rikus Nel almal in gemeen? Nee, wat? Hulle is almal by op die Plaasfees natuurlik. Ja, swaar. Hulle saam dink ek gaan die dal uit Dalstroom haal. Ek is baie opgewonde. Dis presies die grappie wat ek sou vertel het. Ek is seker Marie het oom vertel van die Vadersdag verrigtinge wat plaasvind. Ja, Vanessa, jy weet my doggie Marie het my vertel van die Country Vintage Father's Day Festival 15 Junie daar by Silver Lake se Farm Hotel. Ek sien nogal uit daarna, 'n bietjie kwaliteit tyd. Jy weet, saam met my doggie te spandeer op Vadersdag, 'n biertjie te drink en net lekker gesellig te wees. Dit gaan nou heel aangenaam wees. Ja, swaar. Wel, as ek nou ooit gedink het oom sou my pa wees, dan het ek vir oom ook 'n kaartjie gekoop, hoor. So, oom was nou nie verlede week hier nie, maar ek het vir Marie vertel dat my heel gunsteling event op die kalender is Hillsong Africa se Call to Worship by Moreletta Kerk. Wil oom nie dalk die 27ste Junie saam met my kom nie? Ja, nee, dankie vir die uitnodiging, my kind, maar ek gaan nou 'n bietjie Kaap toe. Marie het my genooi. Brackenfell se wêreld, dit is Mel die storieverteller die 28ste Junie daarso by Heroes Cafe. Nou persoonlik man, ek het nou nie baie van hom al gehoor nie, maar ek het gehoor hy is baie snaaks en ag, hy is 'n storieverteller nes ek is. So ons het baie geselsies wat ons dan nou kan maak, jy weet. Okay, cool. Maar wat van die 28ste en 29ste? Is dit fynwyn? Wil oomie dan saam met my soontoe kom? Nee, dis by Shokran Events Venue. Ai, Vanessa man, dankie weer eens vir die uitnodiging. Ongelukkig het ek al reeds vasgemaak. Ek is daai tyd, selfde datum in Durban. Okay. Jy weet ek hou van my wyntjie, maar dis ongelukkig die Home and Garden Show daarso in Durban by die Convention Center. Ek is baie opgewonde daaroor. Ek moet vir my 'n nuwe mat en 'n nuwe braaitank koop, so ek moet nou ongelukkig al die pad Durban toe vir dit. Dit is nou nog 'n gedoente, maar jy moet maar 'n glasie wyn daar op my gaan drink, hoor. Stuur vir my maar 'n selfie. Dankie. Ag, ja, dis seker maar okay. Maar gelukkig oom, toe maar, moenie worry nie. iTickets het klomp events. So gaan na itickets.co.za vir klomp ander geleenthede om tyd te spandeer saam met jou gunsteling mense. En van my kant af, 'n baie gelukkige Vadersdag.